Goeienaand, broers en sisters. Ons Here dankbaar dat ons vanavond weer mekaar mag wees, ook die wat saam met ons inskakel, mag die Here ook hierdie erediens seën. Na die woord en met die seëngroet, gaan ons saam sing Psalm 18 vers 1, 3 en 7. Deur donker magte, troep aan troep omsingel het ek uitgeroep. Ek het in doodsangs uitgebreek en God, my God, om hulp gesmeek. Hy het geluister, my verhoor, my stem het luid omhoog gereis, het deurgedring in sy paleis en opgeklim tot sy oor. Die Here wat ons verhoor in tyd van nood en stryd. Psalm 18 vers 1, 3 en 7 na die woord en met die seëngroet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Alleen ons rotssteen mag ons bou en by u ingaan.
As hy een enkele seconde hier aangesig van ons wijk, dan sal ons sekerlik dit nie maak nie. Daar is soveel bekommernis in die lewe, soveel dinge wat aangaan in die wereld. Die hele wereld wat tot stilstand kom as twee nietige mense met mekaar meeding om presidentskap. So asof ons heil en saligheid aan hulle werke gebonde is. Hulle is ook maar pionne in u hand en in die uitvoering van u raadsplan. Gee Here dat ons nie na mense sal kyk nie, maar dat ons oog gevestig sal hou op u. En ons sien Here hoe die impak van hierdie wêreld besluitnemers ook op ons alledaagse lewe is. Oorlog word verklaar. Sanksies word uitgespreek. Ekonomie tuimel, wisselkoerse klim en val aan die hand van die optrede van nietige mense. En Here, dit raak ons. En U weet dit raak ons fisies en geestelik. En so weet ons in ons eie land gaan dinge swaar. Soveel mense is belas met die bekommernis van oorlewing. Soveel maatskappye moet weg en leedruk. Besigheidsmanne wat met hulle hande in hulle hare sit. Here, gee krag in hierdie tyd. Maak ons gemoed weer sterk. En gee dat ons uitkoms in U naam alleen sal wees. U wat oor die beleide van regeringswerk, die optrede van mense, kan U raadsplan en U versorging aan die kinders nie beïnvloed nie. En so mag ons dit beleef het die afgelope week met reën wat U gestuur het. En wanneer ons in die natuur kyk, dan moet ons weer eens besef hoe magteloos is die mens. As U dit weerhou, dan word die mens verskrik. As U dit gee, dan word ons verkoop. En dat ons daardeur mag leer, Here, U gee die regte hoeveelheid op die regte tyd. En dat U ook nooit vir altyd U genade oor mens en dier sal weerhou nie. U verlaat nie die werke van die hande nie, maar U bly getrou tot in ewigheid. Ons dankie dat ons die woord mag open en daaruit die prediking mag hoor. Gee Here dat ons aandag gefokus sal hou op wat U Gees by monde van U swak dienaars sê. En dat ons daardeur as gemeente opgebou en verkoop mag word. Wees en beheer Here. Die oorlog swyg op die bevel. Die berge slaan in brand as U spreek. U is wonderlik hoog, Here. Gevrees is U hier op aarde. En gee dat ons vrees vir U uit heilige liefde en respek gekweek sal word. Want U is almagtig. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Psalm 21 is 'n seënwense vir die koning wat uittrek op die oorlogspad. En ons sing dan die Here se beskerming vir die koning in hierdie tyd. In Psalm 21 vers 6, 8 en 9: U hand sal gewis U haters vind, vir U verhul is U verskyning, verbranding en verdwyning. Die doorn van God sal hulle verslind, 'n braakvuur van die Here sal hulle gans verteer. En dan sing ons ook in vers 8, met onheil het U hulle omring, teen U hulle slinkse planne vergeefs gesmee, die manne wat U nou tot die vlug sal dwing, die byle welgerig, skiet hulle, skiet U hulle in die gesig. Psalm 21, althans vers 6, 8 en 9, daarna gaan ons voort met die verkondiging van die woord. Thank you.
Skrif, om ons belijdenis in die Herbers Katechismus Sondag 40, vraag en antwoord 106 tot 107. Deuteronomium 9 van vers 1 tot 5. Hoor Israël, jy trek vandaag deur die Jordaan om nasies in besit te gaan neem, wat groter en sterker is as jy. Sede wat groot en tot aan die hemel versterk is, een groot volk van hoog gestalte, die kinders van die Enakiete, wat jy self ken en van wie jy gehoor het, jy kan standhou voor die kinders van Enak. Weet dan vandag dat die Heere jou God die een is, wat voor jou uittrek soos 'n verterende vuur. Hy sal hulle vernietig en hulle voor jou onderwerp, sodat jy hulle gauw kan verdrywe en tot niet maak, soos die Heere jou God jou beloof het. As die Heere jou God hulle voor jou uitverjaag, moet dan in jou hart spreek en sê, die Heere het my terwille van my gekoditeerdheid ingebring om hierdie land in besit te neem nie, want weens die goddeloosheid van hierdie nasies verdryf die Heere hulle voor jou uit. Nie terwille van jou geregtigheid en die opregtheid van jou hart kom jy in een land in besit te neem nie, maar weens die goddeloosheid van hierdie nasies verdryf die Heere jou God hulle voor jou uit. En om die woord te vervul wat die Heere vir jou vaders Abraham, Isak en Jakob gesweer het. Dan gaan ons naar Josua toe. Josua 6 vanaf vers 15. Kan gerus by die huis die begin van Josua 6 eindelijk al van die einde van hoofstuk 5 van saam lees om die hele context van die gedeelte te verkry, maar is 'n bekende gedeelte eintlik in die geskiedenis van die Ou Testament met die gebeure rondom Jericho. Maar op die 7de dag het hy vroeg klaar gemaak toe die rooi dag uitkom. En die stad op dieselfde manier 7 maal omgetrek. Net maar die dag het hulle die stad 7 maal omgetrek. En nu die priesters die 7de keer op die horings blaas, sê Josua vir die volk, skreeu, want die Heere gee die stad aan julle oor. Maar die stad met al wat daarin is, moet 'n brandoffer aan die Heere wees. Net Rahab die hoer mag lewe, sy en almal wat by haar in die huis is, omdat sy die boodskappers wat deur ons gestuur is, weggesteek het. Maar neem julle net in ag vir die ban, dat julle nie terwyl julle met die banvloek tref, tog van die ban goed neem en die laar van Israel onder die ban bring en in die ongeluk stort nie. Maar al die silwer en goud en koper en eistervoorwerpe is heilig aan die Here. Dit moet by die skat van die Here kom. Toe skreeu die volk en hulle het op die horings geblaas en toe die volk die geluid van die horing hoor, het die volk groot kruisgeskreeu aangehef en die muur het op sy plek ingeval. En die volk in die stad binnengeklim, elkeen reg voor hom uit, en hulle die stad ingeneem. En alles wat in die stad was, het hulle die skerpte van die swaard in die bandkroek getref, man sowel as vrou, jong sowel as oud, tot bee, skaap en esel toe. En aan die twee manne wat die land verken het, het Josua gesê, gaan in die huis van die hoer en bring die vrou en almal wat aan haar behoort daaruit, soos jy hulle vir haar gesweer het. Die jong man het die spioene toe ingegaan en Rahab, met haar vader en moeder en haar broeders en allemaal wat aan haar behoort het uitgebring. Al die familiebetrekkinge het hulle uitgebring en hulle buitenkant die laar van Israel laat bly. En die stad met alles wat daarin was, het hulle by die vuur verbrand. Nie die silwer en goud en koper en eistervoorwerpe het hulle by die skat van die huis van die Here gevoeg. Maar Josua het Rahab die hoer laat lewe
en haar familie en allemaal wat aan haar behoort het, zodat zij onder Israël gewoon het, tot vandaag toe, omdat zij die boodschappers weggesteek het wat Joshua gestuur het, om Jericho te verkennen. En hierdie tyd het Joshua hulle laat zweer met die woorde, vervloek is die man voor die aangezicht van die Here, wat zal opstaan om hierdie stad Jericho op te bouwen. Ten koste van zijn eerstgeborene zal hij zijn fundament leen, en ten koste van zijn jongste zal hij zijn poorte inzet. En die Here was met Joshua, en die gerug van hom het deur die hele land gegaan. Vers 16, skreeu, want die Here gee die stad in julle oor. Vers 27, en die Here was met Joshua. Vraag en antwoord 106 en 107 van ons belydenis. Praat hierdie gebod net van doodmaak, die 6de gebod, die mag nie doodmaak nie. Deur doodmaak te verbied, leer God ons, dat hy die wortel waarvan ons afguns, haat, woede en wraak is verafskiet, dat alles is vir hom heimlike moord. Het ons die gebod gehoorsaam, ons sien maar net ons naaste doodmaak, soos die bo gesê is nie. Nee, terwyl God afguns, haat en woede verbied, gebied hy dat ons ons naaste lief is as onsself. Ons moet teenoor hom geduldig, vredelievend, sagmoedig, barmhartig en vriendelik wees. Alles wat ons kan benadeel, so ver moontlik probeer voorkom, en selfs aan ons vijande goed doen. Liefdes in ons Here Jesus Christus, oorlog is so oud soos die berge self. Ons lees van konflik tussen nasies, onder nasies, al van in die vroegste geskiedenis. Oorlog word gevecht op beskerming van volkse belange, uitbreiding van volkse belange en vir die magsbeheptheid van wêreldleiers. Van ons lidmate wat vroeger jare betrokke was by oorlog, sal ongetwyfeld kan sê dat om oorlog te verklaar veel makliker is as om oorlog te maak. Oorlog oor die algemeen is bekend vir die ongenaakbare wreedheid wat daarmee gepaard gaan. En so het baie gelowiges al in oorlog geveg. En ons lees van oorlog in die Bybelse tyd ook. Vrede oorlog. Hoe moet ons as gelowiges dan oorlog beoordeel aan die hand van die 6de gebod, jy mag nie moord pleeg nie? Word moord tydens oorlog nou gewettig, net omdat regerings 'n appeltjie te skil het met mekaar? Meeste oorlog het maar te maak met ideologische verskille, het sy politisch, godsdienstig, of selfs ekonomies. En hierstel hoor ons ook weer baie praatjies van oorlog in ons eie land. Die mens kan vanweë ons sondige natuur net nie met mekaar in vrede saamlewe nie. Wat precies lees ons van oorlog in die Bybel? En mag 'n gelowige hulle self wend tot volskaalse oorlog? In die Ou Testament lees ons telke male van Israel wat oorlog gemaak het. In die tyd van die rigters, as ook in die tyd van die konings, Dawid was veral bekend, vertapt en vernuf op die oorlogsveld. Nou moet ons gaan vaststel of oorlog deur gelowiges in die Ou Testament vir ons as 'n beginsel gegee word, of as 'n tydelike maatreel binne die konteks van Israel. Met ander woorde, mag ons sommer net gaan oorlog maak, omdat Israel in die Bybel dit gedoen het. Wanneer ons die Ou Testament lees, spesifieke gedeeltes wat ons saam gelees het, sien ons 'n interessante saak van oorlog raak in die Ou Testament. Geliefdes, ek verkondig aan julle God die Here, die aanvoerder van die oorlog tot sy eer. Drie sake staan van ons uit die teks uit: heilige oorlog, regverdige oorlog en gewone oorlog. Nou die geskiedenis van Joshua bring ons as gelowiges weer voor konstant voor uitdagende vrae. Die geskiedenis van Israel kom tot 'n hoogtepunt wanneer die Here sy volk die land Kanaan inlei. In Genesis 17 vers 8 lees ons van hierdie verbondsbelofte: en ek sal in jou en jou nageslag na jou die land van jou vreemdelingskap gee, die hele land Kanaan, as die ewige besitting, en ek sal vir hulle God wees. Die Here beloof dat die nageslag van Abraham hierdie land sal verkry, en met die inval van Jericho
sien ons hierdie belofte is besig om in vervulling te gaan. Jericho was die sleutelstad tot die res van Kanaan. Besonders. Dit wat die Here geslagte terug aan Abraham beloof het, voer hy nou uit. Die Here gaan nooit terug op sy verbond nie. Al het die volk op pad na Kanaan toe gesondig in die woestyn deur byvoorbeeld die goue kalf te aanbid in Eksodus 32:33. En ons kan eintlik nog baie voorbeelde noem van waar die volk die pad byster geraak het op pad na die beloofde land toe. Maar in wese is hierdie belofte in van Genesis 17 reeds 'n oorlogsverklaring van die Here teen die inwoners van Kanaan. En baie interessant, broers en susters, as ons gaan kyk, die manier hoe die Here met sy kinders werk, is altyd 'n oorlogsverklaring teen die goddelose. God vereis geregtigheid. Aan sy uitverkore kinders skenk hy dit deur genade alleen. Aan sy teenstanders vergeld hy dit uit regverdigheid. In Matteus 12:30 sê Christus juis, praat Christus juis van hierdie gedagte. Wie nie aan my kant is nie, is teen my. En wie nie saam met my skape by mekaar maak nie, jag uit mekaar. Hierdie beginsel geld deur die hele skrif. God verklaar oorlog teen die bewerkers van ongeregtigheid. In die eerste oorlogsverklaring, interessant genoeg broers en susters wat ons van lees, is in Genesis 3. Hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. Die moederbelofte dat God sy kerk gaan verlos van ongeregtigheid is 'n oorlogsverklaring. En is juist met hierdie gedagte wat vrae inkom, vooral vanuit die ateïstiese en kritiese gemeenskappe teen die Christendom. Die bekende bioloog en impressionis Richard Dawkins maak die uitspraak dat God in werklikheid 'n morele monster is. Vooral as ons gaan kyk na die gebeure soos die inval in Jericho. In sy opinie getuig hierdie gebeure van 'n vrede en bloeddorstige God. Geen mens met enige moraliteit kan aan so 'n God glo nie. Sy uitsprake en baie ander kritici soos hy laat ons nog ons dink aan Psalm 14:1. Die dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. Slegs afskuwelik maak hulle dade, daar is niemand wat goed doen nie. Hoekom dwaas? Want hulle ken nie die Here nie en ook nie die eis van sy geregtigheid nie. Kom ons kyk dieper na hierdie geskiedenis, sodat ons as gelowiges ook daardeur vertroos mag word. Die dwaas sal net nog dwaaser word en die gelowige sal nou deur die geloof alleen lewe, deur die kennis en die verhouding wat die Here met ons het. Nou kom ons voor die sesde gebod te staan wanneer ons praat van oorlog. Jy mag nie oorpleeg nie. Ons bely in Sondag 14 dat hierdie gebod verder gaan as net fisiese moord. Maar nou in die geskiedenis van Joshua lees ons aan die een kant beveel God jy mag nie moordpleeg nie. Aan die ander kant gee die Here die opdrag dat die inwoners van Kanaan met die wanvloek getref moet word. Die wanvloek is vreeslik, broers en susters. Ons lees van dit in Joshua 6:21. En alles wat in die stad was, het hulle deur die skerpte van die swaard en die wanvloek getref. Man sowel as vrou, jong sowel as oud. Tot bees, skaap en esel toe. Alles en almal moet vernietig word. En die Here mag niks van dit as buithou nie. Wat baie keer in die geskiedenis gebeur het met die goddelose volke, hulle sal die vrouens weggevoer het as prostituie, hulle sal die mans as slawe aangestel het. Hulle sou hulle self verryk het deur die oorlogsbyt. Dit mag nie gebeur nie. Alles moet vernietig word. Hoe vereenselwig ons hierdie gedagte met die 60 gebod? Ons lees in Joshua van 'n interessante saak raak in oorlog in die Ou Testament. Israel mag nooit uit hulle eie uit oorlog verklaar teen 'n volk nie. Daarom het Israel ook nooit 'n staande formele weermag gehad nie. Elke keer voor die stryd moes die rigter of die koning manne bymekaar maak vir die oorlog byvoorbeeld. Die Here alleen het sy volk opgeroep tot oorlog. Aangesien
Elke oorlog wat die oproep van die Here gevoer is, een heilige oorlog was. Ons lees van hierdie besondere feit in Josua 5 vers 14. Ek is die leeroverste van die Here. Ek het nou gekom. Ons kan met goeie sekerheid sê dat hierdie leeroverste van die Here self was wat hier met Josua gepraat het, meer spesifiek Christus. In Rigters 2 vers 1 word hierdie aanvoerder waarvan ons in Josua gelees het, die engel van die Here genoem. Christus as aanvoerder van die heilige oorlog word tot in Openbaring vir ons bekend gemaak. Ons lees het in Openbaring 19 en die leeus van die hemel het hom gevolg op wit perde en uit sy mond het daar 'n skerp swaard gegaan om die nasies daarmee te slaan. God self verklaar oorlog. In 1 Samuel 15 lees ons waar die Here by monde van Samuel aan Saul die opdrag gegee het om die Amalekiete te gaan verslaan. Hoekom mag die volk nie self oorlog verklaar het nie? Want die volk staan nie onder hulle eie regering nie, maar onder die regering van die Here. God alleen het gesag oor lewe en dood, nie die mens nie. Aangesien God die een is wat lewe geskape het. So was oorlog nooit verklaar in die Ou Testament, eerstens op uitbreiding van 'n mens se magsbeheptheid nie. Maar oorlog in die Ou Testament was verklaar tot vervulling van God se verbond. Dit is 'n baie groot verskil wat ons moet raak sien. So sê die Here self in Deuteronomium 9 vers 4, en om die woord te vervul wat die Here vir jou vaders Abraham, Isak en Jakob gesweer het, is verbond. God verklaar oorlog binne die verbond tot uitvoering van sy verbond. Dit is 'n heilige oorlog waarvan ons lees in Josua. En omdat dit 'n heilige oorlog is, 'n God gegeewe oorlog, is dit ook 'n regverdige oorlog. Hierdie gedagte, die tweede punt van die prediking, wat ons dan verder in die gesprek oor God immoreel was om Jeriko met die banvloek te tref. Wanneer ons dan gaan kyk na die lewe en optrede van die Kanaaniete in die tyd van die Ou Testament en veral vanuit Bybel, buite Bybelse bronne ook, was hulle optrede verseker nie die van 'n goddelike samelewing nie. So die eerste saak wat ons moet bespreek, en dit is die groot vraag wat opkom, was die ou mense en die kinders dan nie onskuldig in die reële stryd nie? In die oog van die Here gaan dit oor die hele samelewing van Kanaan wat totaal verrot het. Ons lees dit in Deuteronomium 9 vers 4, want weens die goddeloosheid van hierdie nasies verdryf die Here hulle voor jou uit. In Kanaan lees ons dat hierdie land al vir geslagte aan een goddeloos geraak het. Daarom moet ou mense ook gedood word. Hulle is verseker nie onskuldig in die morele verval van die land nie. Hulle het juist saamgewerk met die morele verval en die kinders word grootgemaak in hierdie morele verval. Verder lees ons in Numeri en Rigters hoe die vroue van die Midianiete die kinders van Israel verlei het. God het die reg, broers en susters, om alle bewerkers van ongeregtigheid van die aarde af te vee. Ons het dit gesien in die geskiedenis van die sondvloed ook. Die Here hoef homself nie werklik te verantwoord teen 'n Dawkins wat beweer dat hy, die Here, immoreel is nie. Dis eintlik 'n ironiese saak, want buite die Here is daar geen moraliteit nie. Die Here alleen is regverdig en al sy werke is goed. Waarom kyk ons na die Here om te leer wat reg en verkeerd is? Daarom was hierdie 'n regverdige oorlog teen Kanaan. En die banggroep was ook regverdig gewees. Die Here weerspreek homself glad nie wanneer die volk beveel om die Kanaaniete met die banggroep te tref nie. Die Kanaaniete het hulle self oor en oor skuldig gemaak aan sake soos tempelprostitusie tot by die offers van kinders aan hulle gode. Dis ook nou nie 'n skrynende voorbeeld van moraliteit nie, is dit. Dit was 'n alledaagse praktyk in baie godelose lande van die ou Nabye Ooste om kinders aan die gode te offer. Ons sien hierdie Kanaanitiese samelewing was werklik goddeloos tot op sy fundament toe. In Genesis 15 vers 16 sê God vir Abraham, en die vierde geslag sal hier terugkom, want die ongeregtigheid van die Amoriete is nog nie volkom. Hierdie volk het
hulle eie ondergang bewerk deur hulle blatante goddeloosheid wat bewerk is van die een geslag na die volgende geslag. Die Kanaaniete was dus eerstens God se vyande, nie Israel se vyande nie, wat hulle geself al vir geslagte verhard het teen die Here. Wanneer ons dan vra, was hier oorlog regverdig in die lig van die 6de gebod? Ja, natuurlik, dit was. Die 6de gebod is gerig teen menslike wraaklus en sonde wat buite die raadspaal val van God. Terwyl God ook in wese die 6de gebod uitgevoer het in die banvloek teen Kanaan. Dis baie interessant. Die Here voer die 6de gebod uit in die banvloek teen Kanaan. Aangesien die geestelike en fisiese moord van Kanaan besoek was. Ons lees die wet van die Here in Levitikus 24 vers 17. En as iemand enige mens doodslaan, moet hy sekerlik gedood word. God die regter oordeel oor die werke van Kanaan en hy bevind in sy geregtigheid dat hulle die banvloek moet kry. Tog sien ons God se genade ook in sy regverdigheid raak. Rahab die prostituut is gespaar omdat sy die verkennis van Israel weggesteek het. So lees ons daarvan in Hosea 2. Op grond van haar belydenis in vers 11. Want die Here, julle God, hy is God in die hemel, daarbo in die aarde hieronder. Op grond van hierdie belydenis is hy gespaar. Is hy in die verbondsgemeenskap opgeneem en deel sy in die verbondsgemeenskap met die res van die volk. Ons sien dat hierdie oorlog is heilig en regverdig. Daarom is hierdie oorlog ook gewonne. Ons sien laastens dat die Here nooit sy volk die stryd instuur sonder die belofte van oorwinning nie. Omdat dit die Here se oorlog is, word die uitkoms van hierdie oorlog ook deur die Here bepaal. Soos ons reeds gehoor het, stuur die Here sy leeroorste om die oorlog in wese te kom beklink. Alreeds in Deuteronomie 9 vers 3 lees ons van die magtige hand van die Here in hierdie oorlog. Hy sal hulle vernietig en hulle voor jou onderwerp, sodat jy hulle gou kan verdrywe en tot niet kan maak soos die Here jou beloof het. Die Here tree self in vir sy gelowige volk en hy vervul die verbond wat hy met hulle gesluit het. Dis hoekom dit 'n gewone oorlog is. Geen mag of gesag kan kers vashou by die almag van die Here nie. So moet ons dan laastens by die vraag uitkom: mag ons as gelowiges van die Here in die tyd van die Nuwe Testament nog oorlog verklaar en oorlog maak? Dit is duidelik vir ons dat die oorlog, die besetting van die beloofde land, nie sommer net enige oorlog was nie. Dit was heilige oorlog wat die Here self verklaar het tot uitvoering van sy verbond. Wat baie belangrik is, hierdie oorlog wat verklaar word, is nie 'n beginsel nie. Maar dit was 'n tydelike maatreel tot die vervulling van 'n spesifieke verbondsbelofte. Wanneer gelowiges oorlog moet gaan maak, broers en susters, moet ons die saak baie mooi benader. Tot wie se eer is hierdie oorlog? Tot God se eer, tot ons eie eer? Die Nuwe Testament maak nooit melding van fisiese oorlog nie, maar van vervolging wat ons blymoedig moet dra. Nooit hierdie apostels die kerk van Christus te midde van felle vervolging opgeroep om oorlog te maak nie. Maar hulle opgeroep om die woord te bly verkondig. Maar dit beteken ook nie dat ons nou pasifiste moet wees nie. Wanneer ongelowiges teen hulle wil in oorlog ingedompel word, mag en moet ons ook opstaan tot die stryd. Oorlog is altyd die laaste uitweg en die gelowige mag nooit die aggressor wees in oorlog nie. Ons kerk van Christus staan in enige geval voortdurend in die stryd teen die bose. Daarom bid ons ook, verlos ons van die bose. Ons lees dit in Efesiërs 6 vers 12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers in hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Ook in hierdie stryd teen die wêreldse Babylon staan Christus as oorwinnaar namens sy kerk. Die toneel het egter drasties verander in die Nuwe Testament. Die volk van die Here is versprei oor die hele wêreld sodat ons sy getuies kan wees tot in die uithoeke van die aarde.
Godse verbond het tot een werkelijke hoogtepunt gekomen in Christus. Daar is nie meer iets soos 'n verbondsland nie, maar die verbondskinders in Christus. Die Heere gee vir ons hierdie land ook om in te woon, maar om hier ons Christelike roeping te kan vervul, sodat ons as Christus kan getuig van Christus se wonderlike dade. En soos ons sê, het ons lees nooit van 'n oorlogsverklaring in die Nuwe Testament nie, of terwyl nie 'n fisiese een nie. Ons lees wel van Christus se stryd teen ongeregtigheid in Openbaring, en dat hy alleen daardie stryd vir ons stry. Daar is nie meer 'n fisiese oorlog binne die verbond teen mense in 'n land wat ons in besit moet neem nie. Maar ons stryd is teen die sonde, die duiwel en die ongeregtigheid van die wêreld. So belou ons ook as ons drie grootste vyande. Wanneer ons weer gaan kyk na Openbaring 19, dan sien ons hoe Christus self hierdie stryd gaan volbring. Ons staan saam met hom in hierdie heilige oorlog tot eer van die Here teen die wêreldse Babylon wat in opstand kom teen die Here. En met die wederkoms van die leeroorste van die Here sal ons finaal bevry word van enige teenstand en opstand. Ons gaan saam in sy oorwinning deel. Ons gaan saam in die beloofde nuwe hemel en nuwe aarde ingaan en saam met hom regeer as konings tot in ewigheid. Amen. Kom ons antwoord op die verkondiging van die woord deur verder te sing in Psalm 18 vers 15 en 20. God het met krag my aangegord, deur hom het my weggelyk geword. Hy laat my voete op die baan so maklik soos die hert te gaan en lei my na die hoogte staan van seebraal en heerskappy. My hande leer om te stryd dat ek 'n koper boog kan span. In die konteks van die Nuwe Testament sien ons hoe die Here ons lei na seebraal en heerskappy saam met Christus met die wederkoms van Christus. Maar van nou vertroos hy ons ook in die stryd. Hy verlaat ons nie, maar ons sien met ryk halsende verlange uit na die beloofde nuwe hemel en nuwe aarde wat deur Christus self vir ons geskenk sal word. Psalm 18 vers 15 en 20 daar nog ons saam bid.
Ons saam sing Psalm 37 ten slotte. Sing het op die melodie van Psalm 45. Ons sing vers 8, 10, 11 en 12. Die bose kom, al nijd gewek, al hoog geswaan, al swaard getrek. Die arme so ellendig al sal voor hulle wapens neem en val. Die mag van die vijand, teenoor die gelowige. Dan sien ons maar, goddelose sal vergaan, soos gras wat op die weiveld staan. Godse vijande, hoe skoon van skyn, soos soos rookwolk, gou verdwyn. Psalm 37 vers 8, 10, 11 en 12 ten slotte. Broers en susters, mag julle geseënde aand beleef. Totsiens.